Goeiemiddag almal. Dis vir my baie lekker om hier te wees. Dit is ons derde sessie van die 7 gewoontes van hoogs effektiewe onderwysers en onderwyseresse. Ek dink vandag se sessie is regtig dringend nodig vir elkeen van ons. Ek het nou 'n gesprek gehad met iemand oor hoe ongelooflik vuisfoos moeg hulle is vir COVID en die omstandighede en die onbekendheid en die vrees van hierdie hele derde golf wat ons nou in is. Vandag kyk ons na jou verhouding met jouself. Ons het nou in die eerste sessie net 'n bietjie weer onsself te herinner aan wat ons behandel het. In die eerste sessie het dit gegaan oor my leierskapsreis met myself, my verhouding met myself, persoonlike leierskapsreis. Dit ons in die tweede sessie gekyk na my interpersoonlike verhoudingsreis, wat gegaan het oor verhoudings en ontsettend belangrik dit is. En vandag kyk ons na hoe skep ek 'n gebalanseerde leefstyl vir myself? Hoe maak ek seker dat ek nie uitbrand nie? En hoe maak ek seker dat ek voluit lewe? Die hele spel van balans tussen werk en persoonlike lewe is altyd 'n baie moeilike ding om perfek in die middel te ontmoet. En ons gaan vandag kyk na die 4 dimensies waarmee God ons gemaak het en hoe ongelooflik eenvoudig en tog magtig dit is om hierdie 4 dimensies elke week te balanseer, om seker te maak dat ek regtig na myself kyk, want eintlik is die grootste water wat ek het ek. Goed, kom ons begin. Voordat ons inspring in hierdie gewoonte 7 in, maak die byl gereeld skerp. Wil ek net vinnig met julle weer gou praat oor die Leader in Me program. Want nou ons het 2 programme by Franklin Covey, een vir laerskole en een vir hoërskole. Ek wil vir julle 'n 2,5 minuut videoetjie wys van skole dwars oor die wêreld wat hierdie program geïmplementeer het en hoe ongelooflik kragtig dit was in hulle skool om van kleins af, van graad 0 af vir 'n kind te begin leer, maar jy is 'n leier en hoe om dit te ontwikkel. So kom ons kyk gou na hierdie video en dan laat weet julle vir ons wat dink julle. Our students come from tough urban backgrounds. In an urban setting, we're trying to teach our students that the world is a much bigger place than your apartment complex or your neighborhood or your city, because they understand habits that will help them to be successful with different types of people who may or may not look like them. When I came to the school, we had children's behavior out of control. We had situations with parents that were not conducive to learning. The teachers were ready for something to help the children. This school has done a 180. I mean, the change in the culture of the parents, of the students, of the staff is so different. Hi, my name's Alec and I'm a leader in math. We have the language, we have the common understandings, but now it's time to take it deeper. And this is a process that will never end because it's always about self-improvement and doing the best that you can and looking at human potential. We have students representing more than 10 different countries. With the 7 habit, they have something even more to unite them together. There's no limit of what's the language, what the culture, what belief, what religion. It really is universal. Everybody's together, we feel like a triangle of family, school, and then it goes to the students. Y por eso le damos gracias a Dios de haber encontrado este proceso de Líder en Mí y ver todo lo maravilloso que influye en cada uno de nuestros alumnos, de los papás. Realmente es un proyecto maravilloso. Our school is one of the top 10 schools in our country. We are always looking at new tools that we can give our students. It's not just reading a book, it's really letting them put their knowledge in action. The teachers learn from each other because we're observing each other with the 7 habits lessons, but also we talk with each other with the 7 habits language. Come in my classroom, just watch and listen. They're all leaders, and you can say that. Each student that speaks up and says, I'm a leader, they've claimed that leadership as something, and then they're practicing it and they're developing those skills. This is a lifelong process that we are trying to instill in children when they are young, so they can keep it going in their life and maintain it so they can be successful.
Wonderlik! Julle is baie welkom om ons te kontak. Die uitdeelstuk wat Alida vir julle stuur, het al ons details op. Ons is hier in Centurion in Pretoria, ons hoofkantoor, en ons is ongelooflik opgewonde oor die leierskapsprogramme wat ons het vir elke skool in die land. Kan julle dink wat 'n verskil dit in ons land sal se toekoms van ons jeug sal beteken as ons kinders begin grootmaak as werklike dinamiese leiers. Goed, kom ons spring in en ons begin bietjie op onsself aandag te vestig en 'n bietjie te kyk na hoe kan ek investeer in myself. So gewoonte nommer 7, slyp die byl, gaan oor voortdurende hernuwing van myself ten einde optimaal te kan lewe. Die geheim om gebalanseerde lewe gaan alles oor 4 dimensies waarmee ons elkeen geskape is deur God. Dis werklik 'n kwessie van selfdissipline wat ons gaan moet toepas om wanneer ons beplan op 'n Sondag te kyk na my 4 dimensies en te besluit wat gaan ek hierdie week doen om aan al 4 te balanseer. So kom ons begin bietjie nader ondersoek in te stel na hierdie dimensies wat ons het. Goed, net vinnig, voordat ons daarna kyk, wil ek net gou hê ons moet weer kyk na die volwassenheidskontinuum. Onthou julle, die heel eerste sessie het ons gesê, dat daar basies 3 vlakke is van volwassenheid. Afhanklikheid, waar ek fokus op ander mense, of my omstandighede, mense om my verlede, en dat ek altyd my krag, my energie, my positiwiteit van ander mense afsoek, en dat ek nie die vermoë het om in myself dit uit te bring, en self die verantwoordelikheid te vat vir my lewe, en ook vir my vlak van geluk en bevrediging, waar ek ook al is in my lewe nie. Op daai vlak kan ons nie bly nie, want dit is waar mens 'n slagoffer is en waar ander mense om jou vlak van geluk bepaal. So ons moet daaraan werk om hierdie persoonlike oorwinning te kan vier en te beweeg na die middelste vlak van volwassenheid wat onafhanklikheid is. Die probleem met onafhanklikheid is as ons hier vassit, dan gaan dit net oor onsself. Dan is ek selfgesentreerd, ek gee nie regtig om vir mense om my nie, ek is vol van myself, ek is oor selfversekerd en ek stoot mense weg. Ten einde die topvlak van volwassenheid te bereik, naamlik interafhanklikheid, moet ek dan die publieke of die interafhanklike oorlog wen, om het so te sê. Okay, the public victory moet ek oorwin. Met ander woorde, dit gaan oor my verhoudings. Wanneer ek ander mense waardeer en benut en die beste in hulle uitbring, onthou daai wonderlike definisie van leierskap van Covey waarna ons verlede week gekyk het, om die hele tyd aan ander mense hulle gawes en potensiaal te kommunikeer en dit so duidelik te doen dat hulle in hulle self begin glo. En dit is wat ons ook met die kinders in ons skool wil doen, want dan is ek 'n leier. En ons wil hulle leer om dit met mekaar ook te doen. Dan kan ek na hierdie amazing plek van leierskap van interafhanklikheid beweeg. Ek het dit goed gedink om wanneer ons kyk na hierdie volwassenheidskontinuum, net vinnig te kyk na die voorbeelde wat ons in hierdie hele reis van ons geleer het, net vinnig dit hier te trek en net van toepassing te maak op moontlike alledaagse voorbeelde in my lewe. Goed, so kom ons hersien net vinnig die 7 gewoontes voordat ons inspring en maak die byl skerp. Met ander woorde, gewoonte nommer 7 wat gaan oor my eie effektiwiteit. Goed, nou, julle het 'n uitdeelstuk gekry wat Alida vir julle ge-email het. En julle gaan sien op bladsy 3 van die uitdeelstuk is hierdie scenario's vir julle. Ek het net 'n paar scenario's wat ek gedink het ons maklik in ons lewe teekom en dit help net om vinnig die 7 gewoontes te vat en te kyk watter gewoonte gaan ek toepas om hierdie uitdaging te benader in my lewe. Die eerste een wat ek vir julle het is my mede-kollegas dien nie hulle verslae betyds in nie en dit veroorsaak dat my werk agterraak. Watter gewoonte het ek nodig om hierdie probleem op te los? Nou, kom ek begin miskien deur vir julle te sê, as julle kyk na die afhanklikheidskontinuum, want hierdie gaan vir julle help met die 7 gewoontes en om die regtes hier te vind. Eintlik gaan ons gewoonte nommer 1 wees proaktief met elkeen van hierdie uitdagings gebruik. Mens kan nie, onthou ons het gesê met sessie 1, jy kan nie enige van die ander gewoontes toepas as jy nie gewoonte 1 toepas waar jy proaktief is nie.
So ek gaan nie eers een noem elke keer nie. Een is vanselfsprekend by al 13 die uitdagings wat ek vir ons hier gegee het. So, terug na 1 toe. Situasie nommer 1. Hier moet ons eers besluit, is dit 'n persoonlike uitdaging of is dit 'n interpersoonlike uitdaging? As dit 'n persoonlike uitdaging is, dan weet ek dit gaan wees gewoonte 1, 2 of 3. As dit 'n interpersoonlike uitdaging is, dan weet ek dit gaan wees gewoonte 4, 5 of 6. So hierdie is verseker 'n verhoudingsuitdaging. So hier gaan ek gewoonte nommer 4 en nommer 5 nodig hê. Nommer 4 is natuurlik dink wen-wen en nommer 5 is probeer eers te verstaan en dan verstaan te word. Kom ons kyk na die tweede uitdaging. Daar is 'n ontsettende rebelse kind in een van my klasse en hy behandel my disrespekvol en maak my woedend. So die eerste gewoonte wat ek gaan nodig hê is net onthou julle in gewoonte nommer 1 is regtig net zip my lip. Om nie reaktief terug disrespekvol te wees nie, om nie toe te laat dat hierdie kind my ontstel nie, dis die heel moeilikste en dit is dikwels maklik om dit te sê, nee. Maar om werklik waar dit nie toe te laat nie. So hier het ek verseker gewoonte nommer 1 nodig, maar dan ook gewoonte 2 en 3. Hoekom 2? 2 is begin met die eindresultaat in gedagte. Met ander woorde, wat is die nalatenskap wat ek in my klas wil los? Onthou, die kindertjies kyk na my as hulle onderwyseres en hulle doen nie wat ek sê en hulle doen wat ek doen. So as ek disrespekvol is dit die nalatenskap. So ek wil vir hulle leer, want miskien in sekere van hierdie kinders se geval is ek die enigste mentor wat hulle het. So ek wil die regte ding doen. Ek wil ook eerste dinge eerste sit, wat natuurlik gewoonte nommer 3 is, my waardes en die regte ding, en om ook vir hulle te wys hoe belangrik respek is. En dan natuurlik moet ek wen-wen dink, en ek moet luister. So daar het ek 'n hele paar van die gewoontes nodig. Die derde uitdaging. My departementshoof sukkel om krediet te gee aan die res van haar span, waarvan ek deel is. Ons almal het dit al ervaar. Ons almal baie hard werk aan 'n projek en die hoof stap in en sê, "Joh, kan nie glo hoe goed hierdie graad gedoen het met die uitrol van hierdie projek nie." En hier staan my departementshoof en sê, "Baie dankie, ja, is ek nie wonderlik nie." En jy dink, wat op aarde? Ons het almal vir ons mors dood gewerk, maar sy of hy deel nie die krediet nie. So hierso het ek verseker weer eens gewoonte nommer 1 nodig, maar ook 4, 5 en 6. En ek gaan moet dit 1 op 1 met haar bespreek. Dit help ons bly stil en vermy konflik nie, maar ek gaan moet wen-wen dink en ek gaan moet 'n vraag vra om uit te vind hoe sy so gereageer het en hoe sy dit sien en dan werklik luister en kyk of ons saam kan sinergie bereik. Die 4de een is 'n lekker persoonlike een. My skoonma veroorsaak konflik tussen my en my eggenoot en kinders. Lekker algemene enetjie. So die eerste ding is weer eens om net stil te bly en nie reaktief op te tree nie, maar te besef dat ek gaan nie toelaat dat sy my lewe en my emosies beheer nie, is dit nie? So eerstens weer eens gewoonte nommer 1 en dan weer 4, 5 en 6. Volgende een. Ek is in 'n pos wat my ontsettend frustreer en ek wil baie graag aanbeweeg en daar is nie 'n ruimte in hierdie skool om aan te beweeg nie. Dit is 'n baie moeilike een en veral baie van ons is in 'n situasie wat ons baie frustreer. Ons het al baie gepraat oor die omstandighede waaronder jy nou is. Maar hoe deel ek met hierdie uitdaging van ek is gefrustreerd? So ek dink in die eerste plek is dit baie belangrik om weer eens proaktief te wees, maar ek dink dit is ook belangrik om net 'n uitlaatklep te vind vir my frustrasie. Dit is hoekom gewoonte nommer 7 so belangrik is, want as ek my byl slyp, gaan ek baie beter deel met my frustrasies. Volgende een, ek is jaloers op my skoonsussie se sukses. Ook weer eens, baie keer kom jaloesie van 'n paradigma wat is wen-verloor. Ons het verlede week daaroor gepraat en as ek wen-verloor dink, dan is ek half, ek wil beter as iemand anders in die lewe vaar en ek voel half, ek gun dit nie vir haar nie, en dit is 'n skaarsheidmentaliteit. So gaan kyk 'n bietjie as jy die boek het van die 7 gewoontes. Kyk veral na gewoonte nommer 4, want in 4 praat Stephen Covey van die verskil tussen 'n skaarsheid en 'n oorvloedsmentaliteit. As ek 'n oorvloedsmentaliteit het, gaan ek nie jaloers wees op haar sukses nie.
Volgende een, ek vertrou glad nie ons skoolhoof nie. So hierso kyk ons na vertrouensprobleme. So nommer 7, verseker 1, maar ook weer eens 4, 5 en 6. Ek sukkel met my meer met die kinders in my klas. Alweer baie belangrik, wees proaktief en dan kyk ons hierna, belangrik dat ek kyk na gewoonte nommer 3, plaas eerste dinge eerste. Baie keer het ek meer issues as ek my eie lewe nie beplan nie en ek is nie in beheer van 'n gebalanseerde leefstyl en van my gedagtes nie en baie as ek uitgebrand is en ek is moeg, dan het ek nie daai emosionele ego-krag om my meer ook te beteel nie. So ek moet regtig net mooi na myself begin kyk. Nommer 9, ek is altyd moeg en uitgeput en is konstant in survival mode. Dit klink baie bekend. Baie belangrik vandag se gewoonte nommer 7, want dit gaan ons regtig help om net die lewe meer voluit te lewe en nie die hele tyd in survival mode te wees nie. So daar gaan dit wees gewoonte 1 en gewoonte 7. Nommer 10 is ek is te bang en onseker om my opinie uit te spreek by ons departementele vergadering. Ek is miskien jonk in die pos, ek voel ek het glad nie soveel ondervinding en wysheid om by te dra soos my kollegas nie. So dan bly ek maar liewer stil en dan agterna is ek so kwaad vir myself want dan besef ek het hierdie oulike goed gehad om te sê as ek net die selfvertroue het. So ek dink die eerste ding waarna ons daar moet kyk is in my hart dink ek verloor wen, want ek dink ek is minder as ander mense en ek dink minder van myself af van ander mense. So daar's 'n diep gevoel van minderwaardigheid. So ek moet bitter hard begin werk aan ek het wat dit vat. Ek moet kyk na my paradigma. Hoe sien ek myself? Want hoe ek myself sien gaan lei tot hoe wat ek doen en dit gaan lei tot die resultaat wat ek kry. Dan die volgende een, nommer 11, my tiener ignoreer ons huisreëls en daag my gedurig uit. Dit ken ek bitter baie goed van ons huishouding. As jou tiener jou nie uitgedaag het nie, was daar iets fout met jou tiener, moet ek in die eerste plek vir julle sê. So ek dink weer eens gewoonte 1, om net in beheer te bly, want daar is niks so verloor wen vir jou teenoor jou tiener, as om jou meer te verloor nie. Die oomblik wat ons meer verloor, dan het hulle presies reg gekry wat hulle wou. So ek dink in die eerste plek is dit baie belangrik om gewoonte 1 toe te pas, om te luister wat jou tiener sê, want onthou, as ek geluister het na wat hy sê, of sy sê, is die kans baie beter dat hulle na my gaan luister. Goed, nommer 12, ek sukkel om weekliks by my beplanning uit te kom. Baie belangrik, weer eens, gewoonte nommer 1, om proaktief te wees, en ek dink om te besef, dat baie keer, as ons nie by beplanning uitkom nie, is die rede, omdat ons nie besef hoe ontsettend vrugtevol beplanning is nie. As ek my week beplan het, is die kans om gebalanseerde week te hê, en in beheer te wees, en gereed te wees, of wat ook al gebeur, soveel beter, en dan is die lewe net soveel makliker. So dis nou regtig, al is dit die enigste gewoonte wat julle uit hierdie 3 sessies uitvat, en dit is om elke week jou week te beplan, is ek baie gelukkig. Goed, so nommer 12 is verseker gewoonte nommer 1, maar ook baie belangrik, gewoonte nommer 4 en 5. Okay. Dan, en natuurlijk 2 en 3, want ek besef dat ek gaan glad nie die vermoë hê om die belangrike goed in my lewe eerste te sit, as ek nie beplan nie. Want wat dan gebeur, onthou die tydsmatrix, dan gaan ek net met al die dringende goed besig wees, en ek gaan nie by die belangrike goed uitkom nie. Ek gaan al die vlamme doodslaan, en ek gaan glad nie kan beplan, voorkom, vir my daai tipe goed doen, voordat iets gebeur nie. Die laaste een, wanneer ek wel beplan, kry ek dit nooit uitgevoer nie, want my hoof delegeer al sy verantwoordelikhede na my toe. Goed, dit gebeur ook dikwels vir alles ek nie kan nee sê nie. So ek dink in die eerste plek is dit baie belangrik om 'n oop gesprek te hê met my hoof. Alleen, altyd 1 op 1. Onthou, jy prys altyd in die publiek voor ander mense wanneer jy iemand wil prys, maar as jy iemand wil konfronteer, is dit altyd alleen. Nooit voor ander mense nie, want dit is vernederend. So net 1 op 1 te sê, dit voel vir my asof jy dit en dit vir my gee, en dit sit my in 'n moeilike posisie, en ek kom nie uit by my goed nie, asseblief help my met hierdie situasie. Goed, so dit is natuurlik dan gewoonte nommer 1, en dan gewoonte nommer 4, 5 en 6.
Wonderlik. Ek hoop dit het vir julle 'n bietjie gehelp met hoe om hierdie hele 7 gewoontes toe te pas in algemene situasies in jou lewe. Dis nou die tyd om terug te gaan na ons toe en persoonlik na ons behoeftes toe. Kom ons kyk gou-gou. Die normale paradigma wat ons oor die algemeen het, en ek kan nie vir julle sê hoe baie hoor ek hierdie woorde nie. Ek is net te besig om tyd te vat vir myself. Ek praat nie eers van vandag nie, ek praat van elke week. Alette, jy is so gelukkig dat jy tyd het om te oefen. Jy is so gelukkig dat jy tyd het om 'n bietjie aandag aan jouself te skenk. Ek het nie daai tyd nie, ek is net te besig. Nee, dit is werklik waar 'n kwessie van ons moet besef, en hierdie is die hoogs effektiewe paradigma. Ek vat tyd vir myself, verkieslik elke dag, want dit gee vir my die vermoë om alles anders effektief te doen. Weet julle, ons moet besef, ons is regtig soos 'n selfoon. Wie van julle het al die oggend wakker geword en iets was fout met die koneksie en jou selfoon het nooit deur die nag herlaai nie. En jy kyk na die selfoon en jy sien daar's 3% batterykrag oor en jy weet nie hoe gaan jy deur die dag kom nie. Dis presies wat ons met onsself doen. Ons herlaai nie ons batterye nie. En dit veroorsaak dat ons ongeduldige mense is. Ek het al myself betrap dat ek hoor hoe lelik ek is en die manier waarop ek praat en dat ek vir myself vra, wat gaan hier aan? Wie is hierdie mens? Dis nie ek wat ek is nie. En dan besef ek is moeg, ek is oorwerk. Ek het nie ontlaai wat betref die spanning en die onbewuste vrese waarmee ons almal elke dag loop, veral in hierdie unieke situasies waarin ons is nie. So, ons moet besef. En weet julle, ek gaan met julle hierdie deel. Ek het nou al 'n hele paar streshanteringskursusse moes aanbied in my loopbaan. En weet julle wat is die een idee of konsep wat ek geleer het wat ek werklik vir myself gevat het, is streshantering werk soos 'n skaal. Aan die een kant gaan dit oor al die goed wat op hierdie kant van die skaal van my lewe opgelaai word, al my verantwoordelikhede, al my rolle, as eggenoot, as ouer, as vriendin, as kind vir my ouers, as suster vir my broers of susters, elke liewe rol waarin ek is, dra by tot die stres, dit raak al hoe swaarder en swaarder. Nou, ek is onrealisties as ek sê, haal af van hierdie stres, want hierdie is die lewe, ek moet met hierdie lewe cope. So wat ek moet doen in streshantering is ek moet aan die ander kant, met ander woorde goed wat my stres ontlaai, dinge wat my energie gee om beter te cope met hierdie stres, moet ek hier oplaai. Ek moet meer oefen, ek moet gesonder eet, want onthou as ek gemors by my mond insit, gaan my energievlakke ook gemors wees. Ek moet gesonder eet. Ek moet time out, me time vat, ten minste eenmaal 'n week, wat ek iets doen wat net vir my spesiaal is, wat ek letterlik voel hoe herlaai ek my batterye. Ek moet gesprekke hê met vriende en vriendinne, met my eggenoot, wat my emosioneel vervul. Ek moet gaan vir wat ook al, of dit 'n gesigsbehandeling is, of 'n pedicure, of 'n manicure, of 'n massering, wat ook al dit is wat ek nodig het. Ek moet vakansie hou. Ek moet in die natuur kom. Hoor julle die idees? So dis ontsettend belangrik, dat julle op 'n weeklikse basis beplan, wat gaan jy aan hierdie kant van die skaal bysit om jou lewe vir jou beter te maak, want niemand anders gaan hierdie lewe beter maak as jouself nie. Goed, so kom ons kyk net na hierdie dimensies waarmee God ons gemaak het. In die eerste plek, en ek wil hê julle moet kyk na hierdie 4 sirkels. Links bo, en julle het ook hierdie skets in Engels op julle uitdeelstuk. Ek het dit nou net, ek gaan vir julle eers die Afrikaans wys en dan die Engels. Maar die eerste een van die 4 dimensies van hoe ek geskape is my liggaamlike dimensie. En ons noem dit leef. Hier gaan dit oor oefening, gesond eet, rus, en dan ook stresbestuur. Ons het nou so 'n bietjie al daaroor gepraat in die voorbeelde wat ek vir julle gegee het, toe ons gekyk het na die skaal. Die tweede dimensie waarmee ek gemaak is lief hê. Ek het nou sommer die elle in Engels na Afrikaans te vertaal, so dis leef, lief, leer en los 'n nalatenskap. In Engels is dit to live, body,
to love heart, to learn mind en to leave a legacy spirit. So ek wil hê julle moet dit memoriseer, hierdie 4 dimensies, want as jy vir my as lewensafrigter vra, hoe lewe ek 'n gebalanseerde lewe? En julle, ons moet hierdie vir ons kinders leer, ons moet hierdie vir ons geliefdes leer, want hierdie is die enigste manier om werklik suksesvol met die lewe te cope, is om op 'n weeklikse basis te kyk na hierdie is hoe God my geskape het en hierdie is hoe ek my byl gaan skerp maak. Ek gaan vir julle terugvat na hierdie spesifieke skyfie toe. Kyk net bietjie na hierdie prent wat ek vir julle wys. Sien julle in die middel waar die 4 sirkels bymekaar kom, is daar 'n klein blou spasietjie. Nou, Dr. Stephen Covey in sy boek The 7 Habits of Highly Effective People praat hier van the sweet spot. Dit is my so lekker woord, dit rol so oor my tong, the sweet spot. Nou hierdie sweet spot is wanneer ek dit reg kry om al 4 dimensies op 'n weeklikse basis te verskerp. Met ander woorde, ek sorg en kyk na myself binne hierdie 7 dae, ten minste 1 of 2 keer wat betref hierdie dimensie. Dis regtig ongelooflik hoe goeders dan in plek val in my lewe. Ek kry byvoorbeeld persoonlik 'n vrede oor my, wanneer ek my lewe net so assesseer die laaste week, het ek na myself gekyk wat betref the body, wat ons nou gekyk het, my hart, konstante depositos in my emosionele bankrekeninge met almal om my. Onthou ons het gepraat van die emosionele bankrekening verlede week, daai uitstekende video verlede keer waarna ons gekyk het. In Afrikaans natuurlik lief hê, my hart, my emosionele intelligensie. Die 3de dimensie, mind, to learn, ons moet aanhou leer. Om te lees, julle, reading to the mind is like exercise is to the body. In skole waar ons hierdie program uitrol, sê ons oor en oor vir die kinders, today's readers are tomorrow's leaders. Julle weet hoe belangrik lees is vir ons en vir ons kinders. So dit, skryf, absoluut, joernaal hou, neerskryf wat ek geleer het, reflekteer uit dinge wat ek deurgegaan het en reflekteer wat het ek geleer hieruit, wat gaan ek volgende keer anders doen, en dan ook sommer net om my kop skerp te hou. Ek sal kruideniersware koop, 'n paar goedjies in die mandjie en vinnig in my kop optel wat dit gaan kos, want if I don't use my mind, I lose my mind. Ek glo dit baie vas. Ek het nou vir 'n klomp ingenieurs kursus aangebied en toe ons 'n paar vinnige, dit was 'n een of ander emosionele intelligensie toets en ons moes bedrae bymekaar tel onder 10. Ek praat van 9 plus 8 plus 7 plus 3 plus 2 en hulle ruk toe hulle selfone uit en ek kry toe amper hartaanval want ek sê vir hulle, julle het ingenieursbrein, briljante brein, julle kan nie met julle optelmasjienkies werk nie en ons begin daaroor te gesels en ek besef, maar ons is so gemaklik met ons selfone dat ons nie meer in ons kop optel nie. So as jy ry iewers heen met jou kinders in die kar, vra jou kinders wiskunde somme. Vra vir mekaar raaisels, hou jou kop aan die gang, want anders verloor jy dit. Goed, dis die 3de dimensie. Die 4de dimensie, wat Stephen Covey sê, is die heel belangrikste een, is natuurlik ons spiritual, ons geestelike dimensie. Wat gaan oor los en nalatenskap. Dit gaan oor dienslewering, dit gaan oor waardesklarisering. Met ander woorde, weet ek wat vir my belangrik is, weet ek waar gaan my lewe, weet ek wat maak my gelukkig. Dit is ontsaglik belangrik om te weet wat jou waardes is, want voordat jy weet, begin jy goeders wat vir jou onbelangrik is, meer op te fokus en dan op 'n kol is jy ongelukkig en dan besef jy maar is omdat ek die goed wat werklik saak maak afskep in my lewe. So dit is baie belangrik dat jy tyd maak om uit te vind wie is ek en waarvoor staan ek en wat vervul my. Dan inspirerende literatuur, baie belangrik, wat ook al jou geloofsoortuiging is, lees daai wonderlik, of dit die Bybel is, geskrifte rondom dit, wat ook al dit is wat jy nodig het, wat jou gees voed, lees dit. En dan ook meditering, gebed, en weet julle waar vind ons siel in die natuur? So maak seker dat jy baie keer in jou tuin kom, dat jy buite stap, dat jy net luister na die voëls, dat jy kyk na die bome. Ons is gemaak, ons is natuurlike wesens. Dis werklik waar jy vrede ook vind. So hierdie 4 dimensies
is bitter belangrik om op 'n weeklikse basis te beplan. Ek gaan nou vir julle wys hoe en seker te maak dat jy dit verskerp. Goed, nou jy gaan sien op bladsy 2 van jou idealstuk is daar 4 dimensies wat ek daar noem. Ek wil vir julle 'n video wys. Voordat ek die video vir julle wys, julle gaan nogal vir Sean Covey ontmoet. Dit is Dr. Covey se seun, wat toe Dr. Covey oorlede is, het Sean Covey, dis die skrywer ook van die 7 gewoontes van hoogs effektiewe tieners, uitstekende boek vir hoërskoolkinders, het hy sy pa se beeld oorgeneem. Hy is met ander woorde nou die Dr. Covey vir Stephen Covey, vir Franklin Covey en al hulle produkte. Goed, so ek gaan vir julle die video wys. Voordat ek die video vir julle wys, wil ek vir julle gou net idees met julle deel in elke dimensie. As julle kyk na hierdie skyfie, onthou nou die eerste dimensie is to live, my liggaam, my fisiese intelligensie. Hier gaan alles oor energie. Ek bou dit deur gesonde eetgewoontes, gebalanseerde oefening, rus en ontspanning, genoeg slaap, baie belangrik, stresbestuur en voorkomende denke. Hier gaan dit oor die behoefte van aan kos, klere, beskutting, gesondheid en finansies. Die tweede dimensie, to love, dis my hart, my emosionele intelligensie. Dit gaan alles oor verhoudings, ontsettend belangrik, want ons is kudde wesens, ons is nie gemaak om alleen te wees nie. Baie belangrik om 'n ondersteuningssisteem te bou rondom jou. Dit is hoekom jy swaar kry as onderwysers, want jy kan nie meer in die personeelkamer sit en share en jou hart deel en pause, net 'n bietjie 'n uitlaatklep het vir hierdie moeilike kind in jou klas wat jy teen die mure opdryf nie. Dis moeilik, jy het nou nie meer daai klankbord nie, so jy moet ekstra hard werk om te kommunikeer en 'n ondersteuningssisteem in jou lewe te hê in terme van jou verhoudings. Jy bou hierdie dimensie deur selfbewussyn, met ander woorde, deur bewus te wees van waar is ek nou? Kry ek swaar? Hoe gaan dit met my? Gaan ek goed met my? Is ek moontlik bietjie depressief? Waar staan ek in terme van my gebalanseerd in my lewe? Dis nie daai hele self-awareness wat so belangrik is in emosionele intelligensie. Persoonlike motivering, baie belangrik. Dis hoekom dit so belangrik is om boeke te lees wat vir my persoonlik motiveer dat ek kan groei. Selfregulering is baie belangrik. Selfregulering het baie te doen met gewoonte nommer 1, waar ek die vermoë aanleer om my eie emosies te kan beheer. Om selfbeheersing toe te pas, om nie myself toe te laat, om emosionele uitbarstings en dinge te doen wat vir my so teleurstel in myself agterna nie. Empatie, baie belangrik hier, omgee vir ander mense. Ons het daarna gekyk, onthou julle in gewoonte nommer 5 en 6, en dan natuurlik sosiale vaardighede. Hierdie gaan oor die behoefte om met ander mense te kan connect en die behoefte om behoort te voel, geliefd te wees en geliefd te hê en lief te hê. Bitter belangrik. Die derde dimensie, to learn. Dit gaan oor my intellek, my IQ, alles hier gaan oor groei en ontwikkeling. Ek bou dit deur te lees en skryf, deur kultivering van my selfbewussyn. Ek leer dit deur ander te leer. Weet julle, hierdie is wonderlik. Eintlik is ek maar ook 'n onderwyser, maar net 'n onderwyser vir volwassenes. En een van die redes hoekom ek my werk so lief het, is elke keer as ek vir iemand iets leer, dan leer ek. Stephen Covey sê, the best way to learn is to teach. So hoe meer jy vir ander mense sekere goed leer, hoe meer klik jy. So dit is hoekom 'n wiskundejuffrou baie keer vir 'n kind in die klas sal sê, verduidelik vir my hierdie, want dan leer daai kind, snap hy dit werklik en leer hy dit om dit te verstaan of nie te verstaan nie. So, die intellektuele behoefte om te groei en te leer en konstant nuwe vaardighede en kennis op te doen. Weet julle, hierdie gaan alles oor wat ek noem 'n teachable spirit. Dit is so belangrik dat ons vir altyd, vir ons hele lewe lank, iets waarvoor ek ook konstant bid vir my geliefdes en vir myself, dat ek net altyd 'n teachable spirit sal hê, want as ek nie teachable is nie, kan ek nie groei en ontwikkel nie. Hierdie waarmee julle nou besig is, julle is teachable. Dis hoekom julle luister na hierdie webinar, want julle wil ontwikkel en leer, so mooi so, want jy kry baie mense wat nie meer omgee nie, en wat net voel hulle weet alles. So well done dat julle hier is. Goed, die laaste een.
leaving a legacy, my gees, my spirituele intellek of my spirituele intelligensie. Hierdie gaan alles oor sin, my lewensdoel en betekenis. Ek bou dit deur integriteit, betekenis en om my eie stem te vind. Met ander woorde, om te vind in die lewe waarvan ek regtig hou om te doen. Partykeer is mens in 'n beroep wat jy regtig nie meer van hou nie, of jy is op 'n plek wat jy dink, ek gee nou al vir 20 of 30 jaar klas, ek het nie meer krag hiervoor nie, ek het nie 'n keuse nie, ek het net 'n paar jaar voordat ek aftree. Nou moet ek maar net hierdie koel vasbyt en klaar kry, maar op die ou einde word dit 'n martelproses. So ek gaan dan moet leer om vervulling op 'n ander manier te vind. Ek gaan dan moet goedjies in my lewe inbring, stokperdjies, spesiale verhoudings, goed wat vir my laat groei, goed waarvoor ek regtig lief is, wat my ander dimensies voed, om my lewe net lekkerder te maak. Maar kom ons gaan terug na spirituele groei. Lees van inspirerende literatuur baie belangrik. Meditering en gebed, soos ons vinnig gesê het, ons deur daai 4 sirkels gegaan het, en dan natuurlik om tyd te spandeer in die natuur. Hierdie is die behoefte aan 'n diep sin vir betekenis, lewensdoel, persoonlike kongruensie en om 'n betekenisvolle bydrae te lewer. Persoonlike kongruensie, julle, is eintlik alles wat met integriteit te doen het. En hierdie is 'n baie belangrike konsep. As hierdie 'n trechter is, en dit is verbind aan my hoër waardestelsel, my ware noordwaardes, waarin ek glo, die verskil tussen reg en verkeerd, en dit is wat vir my reg is, dan is kongruensie en integriteit om dit wat ek glo en dink, om dit wat ek sê en doen, lynreg daarmee te hou, sodat ek byvoorbeeld om lojaal te wees teenoor mense wat nie by my is nie. Onthou ons het laas gepraat oor hoe ek verhoudinge vernietig deur te skinder agter ander mense se rug, want ek verloor die vertroue van die einste persoon met wie ek skinder oor iemand anders, wanneer ek oor daai persoon skinder. So integriteit is die vermoë om stil te bly en nie daai lekker sappige huisgenoot tipe storie voor te val nie, maar om lojaal te bly aan die wat nie teenwoordig is nie. En dit is net 'n voorbeeld van integriteit. Baie belangrik om kongruensie te hê. Goed, dis nou tyd vir 'n video. Ek gaan met julle deel Covey se video. Hy noem dit the daily private victory. Nou julle gaan sien, hy praat van 'n gebruik wat hy elke oggend voordat hy sy dag begin, staan hy net 'n rukkie vroeër op en hy doen hierdie. Kyk daarna, ek dink is 'n wonderlike gewoonte om elke dag te doen. Ek persoonlik probeer om 3 keer 'n week ten minste 'n workout te hê. Met ander woorde, 'n kardiovaskulêre oefening te hê van so 40-45 minute. Boop hierdie wat hy doen is regtig baie waardevol. Kyk ook spesifiek na sy voorbeelde wat hy het van die 4 dimensies. Goed, geniet die video. Life can be tough. It can test us, it can stretch us, even push us to our breaking point and sometimes beyond. With all of the demands that we have to juggle, it is easy to become imbalanced, stressed out, or to even feel empty inside. And if we don't take the time every day for renewal, we simply won't have the capacity. We won't have the strength or the energy or the insight to deal with life's challenges. Trying to live without renewing ourselves each day is like trying to cut a piece of wood with a dull saw. You can't do it. To gain the power you need to face life's challenges, you must make time each day to sharpen the saw. Habit 7 surrounds all the other habits because, simply put, it's the habit that makes all the other habits possible. It's about preserving and enhancing the single greatest asset you have, you. It means regularly renewing and strengthening the 4 key dimensions of your life: your body, your mind, your heart, and your spirit. Let's start with the body. Body represents our physical energy and our capacity to do things. We can keep ourselves sharp in this area through regular exercise, through good nutrition, proper rest, and of course, finding time to relax. Mind represents our mental sharpness, our ability to think clearly and to make good decisions. We renew ourselves in this area through continuous learning, writing, reading,
as well as planning and organizing, so our minds are not cluttered and we get very clear on what needs to get done. Heart represents the quality of our relationships. We can sharpen our saw in this area by taking time for people, by taking time to build and to strengthen and to sometimes repair our most important relationships. In other words, by making daily deposits into the emotional bank accounts of other people. And finally, spirit. Spirit represents that inner self that exists far beneath the surface of your everyday self. It represents your center, your deepest convictions and your values, your source of purpose and meaning. We can renew ourselves in this area in many ways, such as spending time in nature or meditation, listening to inspiring music, thinking deeply on our mission and our values, religious worship, or meaningful service. Sharpening the saw each day in the physical, the mental, the social, and the spiritual dimensions is a practice we call the daily private victory. I recently had an experience that tested my commitment to my own daily private victory. That morning, my alarm sounded. Usually I get up and exercise, plan, get ready for the day. But I was up late the night before and I was so tired. And I thought to myself, I don't have time today to sharpen the saw. But as I was lying there, I could hear my father's voice in the back of my head saying, like he always said, "Sean, have you ever been too busy driving to take time to get gas?" So I got up and I went down to my basement. I exercised. Immediately after exercising, I sat on my couch in the basement and I read inspiring literature for a few minutes. I then took time to plan my day. I started by looking at my mission statement. And then I reviewed each of my roles and the key goals and things I wanted to accomplish for each role. I got really clear on the few things I had to get done that day. It gave me perspective. As I continued planning, I also realized that I needed to apologize to my wife for something I'd said the night before. So I finished my planning and I went back upstairs. The whole routine only took about 45 minutes. After getting ready for the day, I went to my wife and I apologized. It turned out I really needed to, and she let me know that. However, it made a huge difference in how we both felt as we started the day. And as I walked out the door for work, I felt refreshed. My most important relationships were in order, and I had a very clear view of the day ahead. As it turned out, my private victory that morning helped me in so many ways throughout the day. I had to make a number of very pivotal decisions that day, and I felt this great sense of wisdom and judgment to help me. But it could have gone the other way. I could have stayed in bed and rushed through the morning and missed the opportunity to invest in my own capability to live that day well. I highly recommend the simple practice of sharpening the saw by spending time every day having your own daily private victory. Find a routine and a time that works for you. It will affect every decision and every relationship. It will greatly improve the quality of every other hour of the day, including the depth and the restfulness of your sleep. And it will build the long-term physical, mental, and spiritual strength that we all need to handle these challenges in life. So commit now to winning your own daily private victory. Even when it's hard, even when you don't have time or don't feel like it, and even when you don't want to wake up, it will make all the difference. Goed. Ontsettende kragtige gewoonte om aan te leer julle. Gewoonte 7 maak of breek jou lewe. Dit alles gaan oor selfdissipline, is dit nie? Vir alles jy wil oefen en jy het besluit jy gaan nou oefen en jou wekker gaan af en is winter en is koud en vind 'n manier wat jy kan oefen, byvoorbeeld wat vir jou gaan werk. Al koop jy 'n springtou en jy begin vir 2 minute lank tou te spring. Al gaan stap jy net met die hond, enige iets om net 'n bietjie fisies te oefen en ontslae te raak van jou frustrasies en van jou opgehoopte energie. Goed, hoe doen ons dit? Deur beplanning. Onthou julle, ons het in die eerste sessie het ons gepraat van sit eerste dinge eerste en ons het gepraat oor weeklikse beplanning. Toe het ek vir julle gewys die eerste blokkie in hierdie hulpmiddel
van beplanning, weeklikse beplanning, wat ons die big rocks op die groot klippe noem. Sê sharpen the saw, sien julle dit, slyp die byl. En dan is die 4 dimensies daar, body, mind, heart, spirit. En ek wil vir julle uitdaag om letterlik hierdie klein hulpmiddeltjie na jou dagboek te oor te dra en elke week op 'n Sondag te besluit wat gaan ek doen hierdie week vir my liggaam? Miskien wil ek 'n kilo of 2 verloor, miskien wil ek werklik meer vrugte en groente eet, miskien wil ek 3 keer of 4 keer oefen hierdie week, wat ook al dit is, ek skryf dit neer, so ook met my mind, miskien wil ek 'n goeie boek lees, jy het nou klomp idees gekry, my hart, my verhoudings, miskien moet ek by iemand uitkom wat werklik waar belangrik is vir my, en ek skeep daai persoon so baie af, en dan natuurlik my gees. So, besluit dan, daai Sondag aand, voordat die week begin, op 'n stil plek, 20 of 30 minute wat jy jou week beplan, hoe gaan jy hierdie week na jouself omsien, en maak seker dat jy al 4 dimensies aanspreek, en dan nadat jy dit neergeskryf het op hierdie big rock of groot rots, belangrike rotskaartjie, draai jy dit oor na jou dagboek toe en jy skryf dit letterlik in die tydsglewe van jou dagboek in, wanneer dit is op daai dag wat ek gaan oefen, min of meer wat ek gaan gebruik. Jy kan nie alles, min of meer wat ek gaan doen wanneer. So jy kan nie alles beplan nie, maar as jy hierdie belangrike goed beplan, gaan jou lewe soveel meer effektief wees. Goed. Net 'n paar tips for achieving your daily private victory. In die eerste plek skeduleer dit, wat ons nou gesê het. Begin klein. Bly by klein sukses motiverings. Met ander woorde, vier dit wanneer jy iets reg kry. Pas aan as dit nie vir jou gaan werk nie. Dit help nie jy sê jy gaan hierdie week 5 keer vir 'n hele uur begin uitwerk, workouts in die gym doen nie. Dis heeltemal onrealisties. Besluit wat gaan nou vir my in hierdie seisoen van my lewe werk. Baie belangrik om miskien iemand te kry wat jou kan help. Ek het met my oefening, het ek verseker 'n oefen buddy. Dit help verskriklik as ek weet dat sy daar gaan wees. Ek moet ook daar wees dat ons saam oefen. En vra vir hulp. Vra vir jou eggenoot of vir jou kinders of wie ook al. Herinner my daaraan om hierdie te doen. Goed, ek wil nou vir julle die tweede laaste video wys van die dag. Nou hierdie video gaan oor iets wat ons noem 'n trim tab. Ek het die Afrikaanse woord gaan soek, maar ek kon dit nie regtig kry nie. Wat 'n trim tab is, en ek weet nie wie van julle al op die Symphonia of die Rhapsody of een van daai wonderlike groot bote, passasiersskepe is, daai reis wat ons doen, Basiruto-eilande toe of waar ook al, en waar ons mors dood eet vir 4 of 5 dae, heerlik kuier net op die boot. Nou, elkeen van daai groot passasiersbote het 'n klein raaitjie in die engine van hierdie reuse boot, waarop daar duisende mense is, wat as jy hierdie raaitjie verander, die rigting verander, dan verander die hele boot, totaal van rigting. Nou, hierdie video gaan daaroor dat elkeen van ons, waar ons in ons lewe onsself bevind, 'n werklike verskil kan maak, deur klein goedjies wat ons doen. Veral julle as onderwysers, as ek dink aan my lewe as kind, en goed wat vir my uitstaan, goed wat my gebreek het, en goed wat my gemaak het, het daar baie keer onderwysers 'n groot rol gespeel. So ek wil vir julle uitdaag, om hierdie trim tab video te kyk wat Marion Cartwright doen, Marilyn Cartwright, dit is 'n skoolhoof, julle gaan haar storie nou sien, en dink en te wonder by jouself, hoe kan jy 'n trim tab wees, waar kan jy beweeg? Guys, kom ek wys gou vir julle hierdie baie kragtige video. Imagine that you are at the helm of a huge ship, moving forward at high speed. How is it possible for a single person to change the course of something so massive? To change the ship's course,
you move a steering wheel that operates a rudder, which then turns the ship. But the rudder itself can be enormous, perhaps even 10 stories tall on some ocean liners. So what moves the rudder? A tiny second rudder attached to the big rudder called a trim tab. Through the marvels of engineering, when the trim tab swings to one side, it creates just enough vacuum that it pulls the big rudder around. The trim tab is tiny compared to the size and weight of the ship, yet it is the trim tab that determines the ship's course. Sometimes it may seem that making changes in our lives or in our jobs is like turning a huge ship. But the principle of the trim tab, that small changes can have a big impact, applies to many areas. I'm reminded of a large metropolitan city that was looking for a big solution to a big problem. New York City was plagued with crime. To solve the problem, city officials thought they had to do something big, something heroic, like tackle inequality or overhaul social services. Instead, they began to think differently. What if they focused on smaller crimes? Crimes that were signaling disorder in the city and inviting more serious crime. So they turned their attention to small violations occurring in the subway system. They invented new ways to quickly clean graffiti off of the subway cars. If a car could not be cleaned before it turned around, it was removed from service. They also found that nearly 170,000 people a day were jumping the gates and not paying fares. By keeping subways clean and cracking down on these small violations, the city reduced felonies on subways by 75%. As they applied the same principle in different areas throughout the city, felonies were cut in half and murders dropped by 2/3. This illustration shows how small things can have a big impact. But the trim tab principle also applies to people, particularly at work. Far too many people are not engaged in their work. They are neither fulfilled nor excited. Most of all, they feel powerless to change anything, and they blame it on the organization or their boss or their lack of authority. In truth, you are the creative force of your own job and life. No matter what role you play, your contribution can make a difference. You can become a trim tab. How? Simply by focusing on what you can do, even if it's outside of your job description, and then make small adjustments and improvements along the way. When Madeline Cartwright became the principal of an inner-city elementary school, she found a desperate situation: a filthy building, a discouraged teaching staff, apathetic parents, and children who were just trying to survive in an unbearable environment. Madeline had many reasons to be discouraged, even to think that change would be impossible. One day, she pulled aside the custodian to talk about the stench that permeated the hallway from the boys' bathroom. Clean this bathroom, Mrs. Cartwright. Well, it looks clean. The smell is coming from the floor. There's 10 years of urine in the concrete. It won't come out. I need a bucket of hot water and some brushes. Hot water and brushes? You heard me. Well, smell anything? No. Well, it does come out, doesn't it? Yeah. Yes, indeed. Word spread quickly about the new principal's action that day. Students and faculty alike, even parents were talking. Even out in the community they talked. If she had wanted to send a strong signal,
that the school was changing, she had found it. She also noticed that day after day some children came to school in the same dirty clothes. She believed that if children felt dirty and uncared for, it would impact their ability to learn. So she organized a fundraiser to purchase a washer and dryer, and the community helped collect spare clothing. If children had dirty clothes, they could change into the extra clothes and go to class. Teachers and other volunteers would wash the clothes, and when the children came back in the afternoon, their own clothes were fresh and folded. She continued to apply the trim tab principle in many ways. Soon everyone was involved and engaged in the new school spirit. A culture of doing what it takes emerged among the faculty and staff. Together they faced head-on and overcame the challenges that were preventing children from learning. They provided food, took care of medical needs, and even challenged the rampant drug dealing in the neighborhood. What's wrong? The school became a safe haven for the children. Madeline Cartwright knew the children could learn if their basic needs were met, and they were expected to elevate their minds. The entire community responded. Academic achievement improved measurably, and the school was changed. Remember, the secret to the big is the small. Becoming a trim tab starts with identifying a need and then doing something about it. You don't have to have the most exciting, thrilling, high-profile job in order to be successful or to love your work. Each and every day, you are faced with moments of choice, moments where you can choose to be a trim tab. You can work outside your job description, but within your circle of influence, and have tremendous impact. Is dit nie 'n ongelooflike video nie? Ek moet vir julle sê, elke keer as ek dit kyk, kry ek hoendervleis. Ek hoop dat dit julle ook motiveer om net weer bietjie terug te staan en te kyk na watter verskil kan jy maak, waar ook al jy beweeg, waar ook al jy lewe, in elke aspek van jou lewe en van jou werk. Goed, ons tyd is amper verby. Onthou wat ons doen aan die einde van elke sessie. As ons nie nou terugsit en vir onsself vra, watter gewoonte moet ek stop, waarmee moet ek begin, en waarmee moet ek aanhou wat ek al reeds goed doen nie, dan leer ons nie. So, ek wil vir julle vra, op die uitdeelstuk is daar 'n lekker spasie om dit neer te skryf. So wag, sit net 'n paar oomblikke na die sessie, ons is amper klaar, en skryf neer wat jy geleer het vandag. Goed, so ons is nou aan die einde van die 7 gewoontes van hoogs effektiewe mense. En Dr. Covey sê dat dikwels voel mens ongelooflik oorweldig met al hierdie inhoud en al hierdie idees en al hierdie konsepte en beginsels. En dan vra ons baie keer die vraag nou, waar begin ek? En Dr. Covey sê, kyk gaan na hierdie skyfie. If you apply even one of the 7 habits today, you can see immediate results, but it's a lifetime adventure and a life promise. Ek wil vir julle regtig motiveer. Koop die boek of kry die audioboek. Download dit op jou Kindle of luister die podcast in jou kar. Maar begin net bietjie naderby te kyk na die 7 gewoontes en wat vir jou gaan werk. Sien dit as 'n uitdagende avontuur. Moet dit nie sien as 'n werk nie. Dis werklik net wonderlike hulpmiddel om ons lewens net soveel meer produktief en soveel meer diep gelukkig te maak, omdat hy so baie beginsels raakvat van hoe ons as mens werk en hoe ons behoeftes werk en hoe belangrik verhoudings vir ons is. Verhouding met onsself, met mense om ons en met ons Skepper. Goed, so my laaste videoetjie wat ek gou vir julle wil wys, word genoem Beginnings. Kyk bietjie daarna en sit terug en laat jou gedagtes net gaan oor waar sal jy begin. En daarna gaan ons groet. Geniet hierdie.
Deep down, we all want to achieve something worthwhile. How do you want to be remembered? Will you have made the contributions you want to make? What impact will your actions have a year from now, 10 years from now, 100 years from now? Are you living your life by design or by default? Revisit the commitments you have just made. If you want to know how to start applying the 7 habits, listen with your heart. Pick the one that appeals most to you and work on that one area. Then when you have made progress in that area, move to another area. You will begin to feel an exhilarating sense of progress and fulfillment. The journey of 1,000 miles begins with one step. To quote Emerson, that which we persist in doing becomes easier. Not that the nature of the thing itself has changed, but that our power to do has increased. If you can be strong in just a few hard moments, all the other moments become easier. Don't give up. Be patient with yourself. Real change comes from the inside out. If you apply even one of the 7 habits today, you can see and have immediate results. Dit was vir my verskriklik lekker om saam met julle hierdie avontuur mee te maak. Baie dankie vir die tyd. Ons het sulke wonderlike terugvoer gekry en dis vir my so lekker om hierdie goed te kan deel. Mag julle baie geseënd wees as onderwysers. Julle is een van die spesiaalste groep mense, die belangrikste mense in ons land, want julle vorm ons kinders. En ons sien dit raak en ons sê vir julle ontsettend dankie. En wat ek vir julle toewens is, mag dit reën waar julle hierdie waardevolle saad saai vir ons kinders. Baie dankie en baie sterkte. Kyk mooi na julleself en kyk mooi na mekaar en kyk mooi na ons kinders. Dankie vir julle. Sterkte met hierdie avontuur, geniet dit. Moenie vergeet om ook genot daaruit te put nie, en ook dit lekker lig te hou nie. Moenie te hard werk nie. Geniet die lewe. Dankie.